Minki hier so by Farm Champs. What's the song Minki? Sorry Alex, it's a bit under pressure. It's a bit of a star factory, so let's say my internet praat. Hi Minki, hoe gaan het? Hallo, hoe gaan het met julle? Lekker, ons is by Farm Champs. Julle kan hoor, dit is in volle swang aan die gang. Hier staan ons by 6 bokke wat gespit word. Hier is nog 100 skape wat gespit word. Ons is hier by Loftus. Dit is 'n fantastiese dag en ons hoop om julle almal volgende jaar hier te sien. Dankie, Minki. En natuurlik speel die bokke later vanmiddag in Argentinië. Het jy 'n telling vir hulle? Wat dink jy gaan daar gebeur? Man, ek hoop dit gaan beter as laas week. Ja. Dan is dit al klaar vir my. Goed. So kom ons sê ons gee vir die bokke, ek weet nie, 15.9 okay. Ons het dit op die live, ons gaan jou woord hou daarvoor. En Minki, sê my, die ouens het nou nog nie kaartjies, is daar nog hierso beskikbaar? Hoe werk dit? Hier is kaartjies beskikbaar, maar hier is baie mense, hoor. So as jy in 'n ry staan, staan vas, ek glo jy gaan 'n plekkie kry, maar anders moet jy maar volgende jaar net vooruit boek. Minki, sê vir jou baie dankie. Right, also iets net van Lamb Champs. Ons is Farmspace, dit was Minki, ek's Marco, nou dat ek dit al so in 'n ry gekry het. Maar ja, daar's nog kaartjies by die hekke beskikbaar, moenie uitmis nie. Kom maak 'n draai hier so by ons. Lekker.